Ons reis en span uit by die Parekraal monument in Creersdorp en vertel julle graag van hierdie monument. In 1880 het die area waar die Parekraal monument vandag oor die dorp Creersdorp waghou, bekend gestaan as die plaas van generaal A.W.J. Pretorius. Voor ons die story vooruitloop, moet ek noem dat die Britse regering onder leiding van Sir Theophilus Shepstone die Zuid-Afrikaanse Republiek geannexeer het in april 1877. Van hierdie punt af aan het die Transvaalse burgers sonder ophou met die Britse regering probeer onderhandel vir hulle onafhanklikheid. Die stryd teen die Britte is deurlopend in ons geskiedenis, waar ons mense onverpoos gesmag het na vryheid en bereid was om daarvoor te veg. Die vroue bereid was om eerder kaalvoet oor die Drakensberge te loop as om onder hulle te dien. En 'n president, bekend as Paul Creer, eerder in 'n vreemde land alleen gaan sterf het as om onder die Britse vlag sy laaste asem uit te blaas. 'N volksvergadering is eindelaas in December 1880 bijeengeroep op die koppie waar die Parekraal monument vandag staan. Die bijeenkomst het geëindig op 14 December 1880 en die burgers het 'n groot klipstapel gebou omtrent 3 meter hoog om die besluite op die bijeenkomst te herdenk. Die driemanskap regering is deur die volksraad by hierdie vergadering bijeengeroep sodat die annexasie deur die Britte finaal hok geslaan kan word. Die driemanskap het bestaan uit president Paul Creer, kommandant-generaal Piet Joubert en M.W. Pretorius, die seun van die bekende Andries Pretorius. Heidelberg, die dorp in die Suikerbosrand, was die setel van hierdie regering. Die besluit is geneem. Daar sal oorlog gevoer word teen die Britte in die stryd om onafhanklikheid. So het die eerste skote van die eerste Anglo-Boereoorlog reeds in November 1880 geklap in Potchefstroom. Om die boere se stryd teen die Britte te verstaan, het ons 'n kort tydlyn opgesoek en hier vervat. Die boere vertrek uit die Kaap in die groot trek na die binneland met die hoop om onder die Britse regering te kan uitbeweeg en 'n onafhanklike lewe te kan lei. Die groot trek was nie 'n maklike taak nie. Die elemente, die moeilike terreine wat oorgesteek moes word met os en wa, te voet en op perde, siektes in verskeie streke en dan nog die aanvalle van ander nasies wat vanuit die noorde afgetrek het kusgebied toe. Piet Retief, sy seun en ander manne saam met hom, is wreed buite Dingaan se kraal vermoor in 1837. Piet Retief het gedink hy sal kan onderhandel, maar die vyand het hulle in 'n lokval gelei en hy en die manne saam met hom en sy seun het die hoogste prys betaal vir hierdie oordeelsfout. 16 Desember 1838 is aan ons almal bekend toe die slag van Bloedrivier plaasgevind het. Die boere onder leiding van Andries Pretorius se oorwinning oor die magtom Zulus was groot, maar die vryheid was van korte duur. Britse imperialisme het vir hulle gewag in Natal. Die voortrekkers hou nie optrek nie, want vry wil hulle wees. Boere republieke word gestig in die Oranje Vrystaat en in Transvaal, laasgenoemde die Zuid-Afrikaanse Republiek. Waar daar eens geen infrastruktuur of behuising was nie, net woeste wildernis, skep die boere leefbare omstandighede en haal vir 'n ruk rustig asem in vryheid. Ongelukkig verskyn die Britte weer eens op die toneel. 17 Januarie 1852 is die dag van die Sandrivier Konvensie waar Brittanje die onafhanklikheid van die Suid-Afrikaanse Republiek erken. Potchefstroom word dan volgens artikel 17 van die ZAR aangewys as die hoofstad van die Republiek. 2 jaar later, op 23 Februarie 1854, volg die Bloemfontein Konvensie waar Brittanje die onafhanklikheid van die Oranje Vrystaat Republiek erken. Die eintlike rede waarom Brittanje die onafhanklikheid toegestaan het, is maar omrede hulle moeg was vir die aanhoudende aanvalle en probleme met die Basotho's in die gebied. Slavernij is ook intussen daarom verban en sogenaamde kontrakte is met swart inboorlinge aangegaan. Die konvensie is egter ingestel sonder dat werklike grense neergelê is tussen die Oranje Vrystaat Republiek en die Basotho Koninkryk. Dit het later groot probleme veroorsaak vir die boere. Storie vir 'n ander dag. Soos ek vroeër genoem het, annexeer die Britte die Suid-Afrikaanse Republiek op 12 April 1877.
Dit is ongeveer 25 jaar na die Sandrivier Konvensie. Shepston en sy manne stap Pretoria binnen en neem oor, sonder dat 'n enkele skoot gevier word. Die boere gaan slaap weer onder die Britse vlag, wat trots wapper in 'n gebied waar het beslis nie hoort nie. 3 jaar later het die boere weer genoeg gehad van die nonsens en openlike verzet in die Britse regering van plaas in Potchefstroom op 11 November 1880. Hierdie aksie word gesien as die eerste verzet in die Eerste Anglo-Boere Oorlog. Ene meneer P.L. Besuidenhout is beveel om ekstra fooie, soos 'n ekstra belasting, op sy ossewa te betaal. Hy weier natuurlik, want hy het mos reeds belasting betaal. Daar en dan konfiskeer die Britte sy wa en nou is die boere goed keelvol. 100 manne onder leiding van Piet Cronje gaan haal toe sy muur die wa en neem dit terug na Besuidenhout toe. Die incident het dan sommer die naam van die Besuidenhout affaire gekry. Nou is die boere nie meer lus vir al die wette en regulasies van die Britte nie en ry Potchefstroom binne en beset die drukkery. Dit gebeur vroeg in December 1880 en het moes beslis iets gewees het om te aanskou, want dit was 500 man te perd. Die Britte het blykbaar na die ou fort gevlug en daar gebly vir 3 maande. Dit is hierna wat die bijeenkomst saamgeroep is op die plaas waar Paardekraal Monument vandag staan. Op 13 December 1880 is daar ongeveer 8000 gewapende burgers op die klipkoppie by mekaar. Die bijeenkomst was die idee van Paul Kreur. Elke man het 'n klip op die stapel geplaas, daarom was die stapel so ongelooflik groot. Ene Martinus Ras het die 4 kleur, die vlag van die ZAR daardie tyd, op die klipstapel laat staan. Die burgers het 'n sogenaamde tweede gelofte afgelê. Julle weet mos van die gelofte by Bloedrivier. Nou het hierdie boere opnuut 'n gelofte gemaak om met God se hulp die vryheid van die ZAR terug te kry. Paul Kreur, wat adjunk president was op daardie stadium, het die volk toegespreek oor vryheid en hulle gevra of hulle gereed is om te veg vir hulle vryheid. Die klipstapel is tot 'n stil getuie geroep van die volk se besluit. Krygswet is aangekondig en die strydmag sou gelei word deur kommandant-generaal Piet Joubert. Die 3-manskap is in die lewe geroep met Heidelberg as hulle vesting. Die oorlog het amptelik begin op 16 December 1880 en het geduur tot 27 Februarie 1881. In ongeveer 2 maande moes die Britte die aftog blaas. Hulle was natuurlik nie baie gelukkig daaroor nie en het later in 1899 teruggekom en probeer volksmoord pleeg. Die konsentrasiekampe het duisende boere, vroue en kinders se dood veroorsaak en die boere moes toe in 1902 oorgee. Hulle het nie veel van 'n keuse gehad nie, want alles was tot op die grond afgebrand. Die bekende verskroeide aardebeleid het 'n volk uitmekaar geruk, 'n volk wat net in vrede en onafhanklikheid wou leef en laat leef. Om terug te kom en julle vlugtig te vertel hoe die boere die Britte in 1881 oorwin het en daarom toe vir ongeveer 8 jaar weer in vrede en vryheid kon leef, moet ek die verskillende veldslae vir julle noem. Sommer net 4 dae nadat oorlog verklaar is, op 20 Desember 1880, gebeur die slag van Bronkhorstspruit. Die Engelse kolonel, genaamd Anstruther, was besig om na Leidenburg te mars om die dorp oor te neem. Generaal Frans Joubert en 150 man keer om voor. 'N geveg breek uit en Anstruther saam met 57 Britte sterf en meer as 100 Britte is gewond. Aan die boere se kant het 2 gesneuvel en 5 is gewond. Die boere grawe in by Lynsnack op 28 Januarie 1881. Lynsnack is in Natal, net oos van die berg Majuba. Daar is nagenoeg 1500 boere wat daar ingegrawe lê, toe generaal Collie en 1000 Britte hulle aanval. Die Britte ly weer 'n nederlaag met 83 dood en 111 is gewond. Die boere moes 14 man begrawe en 27 mans is gewond. Op 8 Februarie 1881 is daar 'n skermutseling by Skynshoogte, 'n geveg bekend as die Slag van Ingogo. 'n Britse mag onderweg na Newcastle word verslaan deur boere onder leiding van generaal Nicholas Smit. 76 Britte sterf en 63 is gewond en aan die boere se kant het 8 gesterf en 6 is gewond.
Die dag vir die einde van die Anglo-Boereoorlog aankondig, breek aan. Dit was 27 februari 1881, toe die boere 'n groot oorwinning bereik oor die Britte by die slag van Amajuba. Die boere het hierna weer vryheid gehad tot en met 1899. By Majuba het generaal Colley baie troepe bymekaar gemaak. Daar het selfs 2000 troepe vanaf Newcastle aangesluit en 405 het tot op die berg beweeg om sodoende die boere te kan dophou en te kan uitwis. Nog soldate het op die kruinstelling ingeneem en daar was Britte bo op een van die drie koppies op Majuba. Die boere se vroue het 'n end van die mans af kamp opgeslaan en in die vroeë oggend het 'n jong mevrou die jager iets sien blink op die berg en sy het besef dat dit die Engelse is. Sy het na die man se kamp aan die voet van die berg gejaag op haar perd om hulle te gaan waarsku. Generaal Joubert se vrou het ook intussen die vyand op die berg gesien en alarm gemaak. Die boere kon nou haar fyn beplan hoe om die Britte uit te oorlê. Die Britte is as het ware met hulle broeke op hulle knieë gevang en groot verwarring het ontstaan. Generaal Colley het in die slag gesneuwel en saam met hom 92 Britse soldate. 134 Britte was gewond en 59 is deur die boere gevange geneem. Slegs 2 boere het gesneuwel en 6 is gewond. Die slag van Majuba was 'n verwoestende veldslag en die Britse ryk is tot in sy fondamente geskud. Naas Bloedrivier is dit die belangrikste gebeurtenis vir die Afrikaner volk in sy stryd vir vryheid. Na Amajuba is met vredesonderhandelinge begin en is daar in Augustus 1881 'n vredesooreenkoms geteken. Dit is genoem die Pretoria Konvensie, maar daar was sekere beperkings gestel op die boere in die vredesvoorwaardes. Die driemanskap het voortbestaan in die ZAR, maar moes aan sekere bepalings van die Britse kroon hulle onderwerp. Paul Kruger word ingesweer as die eerste staatspresident van die ZAR op 9 Mei 1883. In Februari 1884 is die driemanskap onder leiding van Paul Kruger na Londen, waar hulle die Britse regering ooreed het om die Londen Konvensie te onderteken op 27 Februari 1884. Die driemanskap is hierna beëindig, want die ZAR het nou volle onafhanklikheid gehad. Die Volksraad het daarna versoek dat die Parekraal monument opgerig moet word en president Paul Kruger het dit op 16 December 1891 onthul. Die dag is 'n eerste volksfeest gehou en die slag van Bloedrivier is opnuut weer deur die boerevolk herdenk. Die argitek van die Parekraal monument is S. Weerda en die bouer W.T. Weitz. In 1913 is die Parekraal monument tot nasionale gedenkwaardigheid verklaar en troon vandag nog trots oor Kreeusdorp uit.